As ons kyk na Power Africa, ons het al ondervinding vir oor die 15 jaar wat ons natuurlik Suid-Afrikaners help om hulle lewensstandaarde te kan lig in die vorm van alternatiewe energie. En waar kom dit vandaan? Natuurlik in sonenergie. Sonkrag het sy merk gelos in Suid-Afrika, spesifiek Power Africa se installasies waar ons gehandhaaf het tussen 8 en 12 installasies 'n dag op 'n stadium net om te probeer daai enorme kragkrisis te bekamp in Suid-Afrika. Maar nou besef ons, sonkrag alleen kan nie vir jou 100% afhanklikheid bied nie, want ons het net halfte van die dag son. Maar wat as ek kan sê windenergie? En windenergie is klaar baie suksesvol reg oor die wêreld en grootliks klaar suksesvol in Suid-Afrika. En dit is waar Power Africa besef het, kom ons werk aan 'n kleiner, kompakter, 'n meer doeltreffende vorm van windenergie, windturbine wat ons op ons huishoudings kan sit, op ons besighede kan sit, wat sy doel weer kan bied as energieopwekking. Ons is in die transportbedryf met busse, so ons moet gedurig goed hê. Ons is nou al begin in 1994 die besigheid begin. Ons het solar so 'n jaar terug 'n gedeelte op te sit om te sien en toe brei ons dit uit omdat die stelsel redelik groot is. Die rede vir solar is maar om eerste instansie gedeeltelik maar groen te gaan en dan volhoubaarheid as gevolg van load shedding wat is. Ons het redelik baie kragonderbrekings by ons wat buiten load shedding, so ons is die kantoor en die operasionele gedeelte was gereeld sonder krag wat die prosesse gestaan het, want elektrisiteit is 'n groot benodigheid vir ons besigheid. Ons het 'n redelike groot stelsel nodig omdat ons behoefte is groter. Ons het ook drie fase krag, so is nie net enkel fase wat gewone huishoudings het nie, maar dis die hele werkswinkel. Ons het gereedskapstukke wat op drie fase loop, kompressors, al daai digtere kompressors en daai tipe van goed wat ons het. Dit vereis natuurlik heelwat kraggebruik. Ja, so die stelsel wat ons moet insit is redelik groot. Ons het byvoorbeeld soos die inverters en goed is 'n 45 kW gedeelte. Ons moet dit standhoudend hê omdat werkstukke wat staan is produksie wat verlore gaan. So dit moet redelik in die gang bly. So die behoefte is daar wat ons baie krag nodig het en ons moet dit konstant hê ook. Baie Suid-Afrikaners het sonpanele, sy omsetter, sy inverter en sy batterye. Daai son se doel is twee projekte wat hy moet aanvul. Hy moet krag voorsien om te bespaar. Hy moet vir die toebehore in haar huis krag gee. Nou moet hy nog steeds energie eenkant kan sit om daai batterye te laai. En 'n windturbine word nou geïnstalleer. Ons het 500 watt, 1 kW, 2 kW windturbines en groter. En daai windturbine se doel is spesifiek om te sorg vir jou batterye. Ons kan op 24 ure 'n dag staat maak op wind. En waar is die groot uitdaging met alternatiewe energie nou? Is wanneer ek my kop op die kussing gaan neersit in die aande en ek gaan slaap. Is daar nie son nie, wat laai my batterye? Of Eskom en ek moet daarvoor betaal, of 'n generator en dit raas. So nou het ek 'n windturbine en daai windturbine laai daai battery deur die aand. En wat gebruik ek in die aande? Dalk maar ligte buite, is dalk maar 'n TV, is dalk 'n paar yskaste. So dis min energie in die aande as ons slaap, maar oor 'n lang tydperk deur die aand kan hy jou battery pap trek. Nou gaan daai windturbine net daai gee om daai las te kan vat dat daai battery nie pap word nie. Oggend as ons opstaan, sit ons met vol batterybanke. So windenergie is 'n ongelooflike goeie bylas by 'n sonkragstelsel wat ons nou vir die geleentheid gee om totaal onafhanklik te kan beweeg en meer as een alternatiewe vorm van energie te kan gebruik. Ons het die windturbine nou so 3 weke terug opgesit. Die rede vir die windturbine is om 'n addisionele byvoeging tot die solar te hê, omdat anders dan moet jy jou batterypak groter hê, maar die windturbine werk ook in die aande en dan ons het van tyd tot tyd redelik wind hierso wat ons nou besluit, kom ons sit dit op want ons wil uitbrei en dit as 'n addisionele hulp bysit en ook vir die ander perseel wat daar die son nie so as gevolg van bome die son nou nie te veel op die dakspasie het nie, dan wil ons kyk wat ons dalk die windturbine as aanvulling vir dit gebruik. As ons kyk na in vergelyking met sonpanele, kom ons sê ek sit 6 sonpanele op die dak, 500 watt per paneel, dan gee dit vir jou 3000 watt. 8 ure word hy op uitgewerk 'n dag. En dis nie eens ingesluit onweer, reën, al daai nie. Die voordeel van 'n windturbine, kom ons sê 'n 1 kW windturbine, kan tot en met 24 ure 'n dag waai. En soos ek sê, hy begin al by 1.3 meter per sekonde. Dis ongelooflike 'n ligte wind. Mens gaan dit dalk nie eens voel nie, maar hy bied sy rol. So vergelyk ek 'n 1 kW windturbine met die koste van 6 panele. Koste gaan omtrent dieselfde wees, maar 1 kW vir 24 uur kan ek opwek. 3 kW se panele kan ek staat maak op 8 ure as ek gelukkig is met goeie weeromstandighede. So ek voel daai is 'n goeie koste vergelyking vir ons kliënte daar buite. Ek het al 'n hele ruk terug, al toe ons met solar begin het, het ons al gekyk wat is die opsie van windturbines. Toe was daar nog nie veel in die mark nie en ouens is nog besig om goed te ontwikkel. Ja, toe het ons maar die solarpanele bygesit en toe het ons besluit die aanvulling bly heeltyd daar, en toe het ek maar so bietjie op die sosiale media ook gesien en maar op die internet maar bietjie nagelees as daar goed is van ouens wat, o, hulle het hierdie produk of hulle daai produk, en maar bietjie ook op die internet gekyk oor plaasboere. Wat doen hulle? Ouens van plase, want hulle is ook maar afgeleë. Toe kom ons af op die sosiale media van Power Africa wat ons toe sien, o, hier lyk nou 'n billike produk. Ons het baie navorsing gedoen in windturbines. Die rede self sê vir jou, ons bring dit self in. Wys jou klaar dat ons die voorhand het met windenergie vir residensieel in Suid-Afrika. So ons het geleer uit wat's nodig, wat werk nie as dit kom by windenergie nie. Ons het dit wat werk ingebring om voor te kan stel aan ons luisteraars en kliënte daar buite. So 'n windturbine vanaf Power Africa en ons bou, ons sit hom in mekaar, ons bring hom in. Ons gee 10 jaar waarborg op daai windturbine. So vir 10 jaar lank doel daai windturbine tot en met 24 ure 'n dag sy doel om deur die middel van wind energie op te kan wek om jou sonkragstelsel aan te kan vul en jou batterye te kan laai. Wat ons spesiaal maak in alternatiewe energie is ons stuur ons spesialiste uit na die perseel toe. So ons wil tyd spandeer by daai kliënt, uur, 2 ure. Ons sit baie keer 3 ure by 'n kliënt om seker te maak die waarde word deurgegee, die vrae word geantwoord en die behoefte van daai kliënt word vervul. Ek is baie baie gelukkig, want vandat ek navraag gedoen het, is hoe vinnig die ouens gereageer het, wat hulle my kom sien het en vasgestel het wat is my behoefte en waarvoor ons dit wil gebruik. Toe het ons tot 'n kompromie gekom oor 'n baie billike prys wat ek mee baie gelukkig was. Toe sê ons, kom ons gaan voort. Onmiddellik het hulle van die begin af het hulle vir my gesê, "Yes, ons doen dit so." Dis dit is 'n afspraak tyd gegee. Hulle het by hulle tyd gehou. Hulle het hulle goed kom doen. Die kwaliteit van die insit, want ons is nogal baie particular oor die kwaliteit. Dit is wat vir my baie punte tel. Toe gaan dit voort. Ek was baie gelukkig. Ek het regtig baie baie goed gekry. Dit is vir my lekker om met julle te kan werk, Pro Agri, en ons wil graag 'n baie groot promosie vir al ons boere en luisteraars en kykers daar buite hê. Ek wil sommer vir die eerste 30 bestellings wat dan by Power Africa geplaas word, daai 30% afslag bied. So SMS vir ons die woord solar, ons normale SMS lyn is solar na 43366. Ek sê weer, SMS die woord solar na 43366. Dis 30% afslag op Power Africa se windturbines, windenergieprodukte, en ons het natuurlik 'n baie groot promosie indien die kliënt wil kyk na sonkrag en uitbreiding op sy huidige sonkragstelsel. So kontak Power Africa vandag. Laat ons julle geleentheid gee om bietjie te gesels oor wind, om ons luisteraars en kykers op te skerp oor windenergie en wat dit vir jou kan bied.